Hi, welkom by die Vita Dei Woordskool. Ons is besig met Jesaja hoofstuk 33. Ons is by vers 14, wat beteken ons is nou in die middel van die boek. 66 hoofstukke. Ons is nou so in die middel van hoofstuk 33. Vers 14 lees: Die sondaars in Sion bewe. Siddering het die roekelose aangegryp. Hulle sê: Wie van ons kan woon by 'n verterende vuur? Wie van ons kan woon by 'n ewige gloed? Hy wat in geregtigheid wandel en spreek wat reg is, wat gewin deur afpersing versmaat, wat sy hande uitskit om geen omkoopgeskenk aan te gryp nie, wat sy oor toestop om van geen bloedskuld te hoor nie en sy oë sluit om wat sleg is nie te sien nie, hy sal op hoogtes woon. Rotsvestings is sy burg, sy brood word hom gegee, sy water is gewis. Die sondaars in Sion bewe. Ek wil net op grond van die teks wat ons hier gelees het, is daar nou iets wat by my opkom, wat ek aan jou wil voorhou, uit 'n brief van Paulus aan die Tessalonisense. En daar is sommer net iets wat ek daar lees wat vir my nou regtig geskakel is, en ek gaan nou vir jou sê wat. Die gedeelte wat ek wil lees is 1 Tessalonisense 4 vers 11, waar Paulus die broers vermaan om disippels van Jesus te wees en te lewe soos wat hy vir ons 'n voorbeeld is en soos wie hy is, volgens sy waarheid, lewe volgens die waarheid van God. En dan sê Paulus onder andere: En julle eer daarin stel om rustig te lewe, julle eie sake te behartig en met julle eie hande te werk soos ons julle beveel het, sodat julle welvoeglik kan wandel teenoor die wat buite is en aan niks behoefte mag hê nie. Julle eer daarin stel om rustig te lewe met julle eie sake te behartig en met julle eie hande te werk. Jesaja sê: Hy wat in geregtigheid wandel en spreek wat reg is, wat gewin deur afpersing versmaat, wat sy hande uitskit om geen omkoopgeskenk aan te gryp nie, wat sy oor toestop om van geen bloedskuld te hoor nie en sy oë sluit om wat sleg is nie te sien nie, hy sal op die hoogtes woon, rotsvestings is sy burg, sy brood word hom gegee, sy water is gewis. Nou, ek is gister op, kyk ek so deur my Facebook feed. Nou, ek is baie min op Facebook, maar soms, as jy Facebook oopmaak, as iemand dalk 'n boodskapie gestuur het, dan kry jy 'n Facebook feed. Nou, weet ek nie wie se feeds kry ek nou almal nie, maar ek neem aan, dis nou mense wat ek nou aanvaar het as Facebook vriende of iets so. Nou kom ek op een man se bespreking af. Hy het nou besluit, hy gaan nou 'n ellelange bespreking op sy Facebook maak oor Donald Trump se haarstyl. En daar gaan hy af en hy praat oor sy haarstyl en die geld wat Donald Trump nou spandeer op sy hare om belasting te ontduik en wat ook al nou daar staan. En nou spring mense in en dit praat. En terwyl ek nou, dit val my toe nou op en ek gaan so ligtelik oor dit en hierdie gedeelte kom by my op. Nou dink ek, ek wonder hoeveel van die mense wat nou hier hulle opinies nou so vrylik beskikbaar stel oor 'n ander man se haarstyl, of hulle nou al gehoor het en verstaan het en by God geleer het dat jy stel jou eer daarin om rustig te lewe en jy moet jou eie sake te bemoei. Waarvoor bemoei hierdie mense hulle met 'n ander man se haarstyl en wat hy met sy geld maak? Dit het absoluut niks met jou te doen nie. Niks nie. Maar wat dit is in essensie is totale bemoeisiekheid. En dis so 'n oneervolle ding. Paulus skryf: Stel julle eer daarin om rustig te lewe, julle met julle eie sake te bemoei, julle eie sake te behartig, met julle eie hande te werk. Jesaja praat van hierdie wonderlike verloste mense wat in Sion is. En hulle druk hulle ore toe vir bloedskuld. So, wie het nou vir wie te nagekom? Is nou een manier om dit te probeer verduidelik. Hulle druk hulle ore toe daarvoor, want dis beheptheid, bemoeisiekheid met ander mense se sake en wat, en dis een van die grootste platforms van Facebook. Facebook het mense
'n vrye teels gegee om bemoeisiek te wees. Jy weet, jy kan nou sê, ja, maar daar's goeie dinge ook in Facebook. Ja, natuurlik, ek bedoel, natuurlik is daar. Maar die oorgrote doel van Facebook in die meeste mense se lewens is bemoeisiekheid. Ek's bemoeisiek met waar's iemand, wat doen hulle, wat is my opinies, en almal is so gretig om hulle opinies te deel met almal, en hulle verstaan nie dat wat hulle eintlik doen, is om hulle sotheid bekend te maak nie. Dat dit waarmee hulle besig is, is so kontra die karakter van Christus, en dat die wat aan Christus verbind is, toon nie sulke gedrag nie. En as jy in Christus verbind is en jy toon sulke gedrag, dan is die woord aan jou, stak dit se muur. Stop jou nonsens. As jy woord om te gebruik. Stel jou eer daarin om rustig te lewe, om jou eie sake te bemoei, jou eie sake te baartig, met jou eie hande te werk, sodat jy welvoeglik kan wandel teenoor die wat buite is. Sodat jy welvoeglik kan wandel. Moenie bemoei siek wees met ander mense se lewens. Los hulle, hulle staan voor God met hulle eie lewens. Staan jy met jou hart en jou lewe voor God. Dis die belangrike ding om te sê. Stel jou eer daarin. Verwyder hierdie dwaasheid en skande uit jou lewe uit. En as dit beteken jy moet jou Facebook toemaak, maak hom toe. Maak hom toe. As dit die enigste manier is hoe jy jou kan keer om nie behept te wees met ander mense se besigheid en sake nie, maak jou Facebook toe, wat ook al jy moet doen. As jy by jou braaivleisvuur is en sommer gou-gou dan draai die hele gesprek vir ure lank, praat mense oor ander mense, vir wat? Vir wat? Los die ander mense uit. Niks te doen nie, daar is geen eerde in nie, dis nie die waarheid van God nie, dis nie die wee van God nie, onttrek jou uit die gesprek. As jy jou nie kan onttrek fysisk uit die gesprek nie, onttrek ten minste jou bydra. Maar as jy jou fysisk kan onttrek, doen dit. Maak toe jou ore vir die bloedskuld en maak toe jou oë. Nee, staan jy voor God met jou hande en met jou hart om rein voor God te staan. Jo, dit is 'n baie kragtige woord. En iets waarna ons gerus kan, waaraan ons kan aandag gee.